Liefde welkom op hierdie nat Vrydagoggend. Gister het ons gesien dat die Here vir ons baie duidelik sê, elke een het die verantwoordelikheid om die keuse te maak. Nou die vraag is dan nou, wanneer? En vanmôre is die antwoord nou. Nou is die tyd. In Lukas 16 vers 19 tot 31 vertel Jesus 'n verhaal van 'n baie ryk man wat hom nie wou dien nie en 'n arm bedelaar Lazarus. En toe Lazarus sterf, omdat hy vir die Here Jesus baie lief was, is hy dadelik hemel toe geneem. Dieselfde nag toe sterf hierdie ryk man en hy gaan hel toe. En dan herken hierdie ryk man vir Lazarus en dan roep hy hom nader. En dan sê hy vir hom, maar gaan sê net vir my broers, my familie, waarsku hulle. Hulle wil nie ook hier wees nie, hier beland nie. En dan sê die Here vir hom, maar hulle het dan Moses en al die profete gehad. Hulle wou nie oortuig word nie. Niemand sal hulle oorreed nie. Dit sê vir ons, geliefde, dat die Here vir ons sê nou is die tyd. Nie enig wanneer jy dood is nie, dis nou die tyd om daai keuse te maak. Kom ons kyk na ons teks vanoggend in Johannes 4. Sê julle dan nie, dit is nog 4 maande, dan kom die oes nie? Waarlik, ek sê vir julle, kyk op en aanskou die lande. Hulle staan reeds wit in die oes. En nou kom die uitnodiging vanmôre. Ons moet die mense om ons vertel. Veral hulle wat nie weet of nie wil weet of nie die keuse wil maak nie. Ons moet by hulle pleit. Maak hierdie keuse. Daar's geen ander manier waarop jy kan gered word as deur ons Here Jesus Christus nie. Ons moet dit 'n prioriteit van ons lewe maak. As jy iemand ken wat nie Jesus ken nie, maak hom jou prioriteit. Jesus, groot bo almal, sterke verlosser, magtige Heer en Heiland, Immanuel, God is met ons, reddende Here, lewende woord. Here, nie meer twyfel, vreugde en blydskap, lewe in oorvloed gee U, Immanuel, God is met ons, reddende Here, lewende woord. Ja, Here Jesus, ons bid vurig vir al ons geliefdes, soos gister, maar as ook diegene wat ons ken, wat U nie volg nie, dat hulle hul pad na U sal vind. Amen. Mag jy so saam met my geliefde 'n lieflike dag en naweek hê.